En nu fucking dag enige een vir Brit nie maak. Na alles wat sy deur is. Haar tannie is dood, sy is geskei, sy twee fucking kinders, haar man is die user rond fucker en nou het sy hofsake. Al wat julle hoor hofkie is geld. Sy is een mens! Wat julle nie besef nie, is dat Brit nie vir julle allemaal geld maak en al wat julle doen is praat kak oor haar. Sy het die geperform stage vir jare. Haar liekie sy naam is Give Me More for Rede. Want al wat julle is meer! Los haar uit! En sy is gelukkig sy het die opgedreef julle black subs. Los Brit nie uit! Asseblief! Die klaarsorp ek space praat van professionaliteit en sê dat is sy professioneel van sy sy dit kon handel. Gepraat van professionaliteit, wanneer het professioneel geword om iemand openlik sleg te sê? Ons moet nie uit! Asseblief! Leave Britney Spears alone right now! Ek bedoel het. Enige een wat 'n probleem met haar het, julle vat het op met my. Want sy is nie lekker nou nie. Los haar uit.